Goeiedag gemeente. Ek het wonderlike nuus om met jou te deel. Vanoggend 7 uur het ek weggespring in die Expedition Africa 500 km avontuur wedloop. Dis deel van die AR World Series. Ek doen dit om vir mense bewus te maak van die wonderlike werk wat Jakob se put doen en vir hulle fondse in te samel. Maar ons regtig vir jou geleentheid om deel te wees van hierdie proses. Ons dra GPS volgapparate. Dis nou GPS tracking devices vir die wat Afrikaans praat. En jy kan ons op die internet dophou die hele week. Ek neem jou saam met span Keyhealth en dit is hoe 50 km se kajak tussen die krokodille en die seekoeie. Ons hardloop so 160 km en ons ry so 260 km fiets. So, dis regtig 'n geweldige uitdaging wat ons in die gesig staar. En daar is vir jou nou hierdie geleentheid, ek wil vra of jy dit nie wou aangryp nie, om vir iemand te vertel van die uitdagings wat jy dalk het in die lewe in 'n parallel. En al wat ons het om jou pad te vind, is 'n kaart en 'n kompas. En soos die woord van die Here vir ons 'n kaart is en die Heilige Gees vir ons 'n kompas is, het ons as span nodig om by verskillende toesigpunte, of soos hulle sê, 'n checkpoint uit te kom. En jy dalk ook die geleentheid, wil jy nie hierdie week saam met my deel wees van hierdie proses en by die Heilige Gees gaan hoor, wat is die toesigpunte wat jy by moet uitkom? Miskien is jy die oplossing in 'n nuwe besigheid vir iemand anders, deur Jakob se put. Miskien het jy die geleentheid in die omgewing om iemand te kan help met opleiding wat hom voorberei vir 'n ander werk. So ek wil vra, gaan kyk by kineticgear.org en klik jy op die tab wat sê live tracking en dan kan jy ons volg vir span Keyhealth. En ek wil jou uitnooi asseblief, wees hierdie week deel van hierdie proses en gebruik dit. Gaan en vertel vir iemand anders van die uitdagings in jou lewe, maar vertel ook vir hulle van die oorwinning wat jy het in Christus Jesus, want dit is waar ons wil uitkom. Baie dankie.